En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Julle, ek het die voorreg gehad Saterdag om 'n paar keer die huwelik te bevestig. En Sondag het my oudste kinders hulle huweliksbeloftes net weer vir mekaar gerenew, sê hulle. Herbevestig. En ek wil vanmôre by jou pleit. Gister het ek gevra wie is jou, jy ken nie die Here, wie is jou Here? En vanmôre wil ek by jou pleit, as jy lankal op die pad is, jy's 'n kind van die Here, en jy gaan net aan en jy gaan deur al die modes, wil jy nie vanmôre net 'n bietjie stil raak? Net 'n bietjie kalmeer gou-gou? Gou-gou? Net 'n klein bietjie gedagte gee van, Here, is ek en U nog in harmonie met mekaar? Het dit nie dalk net 'n gewoonte geword nie? Dien ek U nog van harte? Jy is kind van God. Ek en jy het nodig om van tyd tot tyd net ook ons verhouding met God te herbevestig en seker te maak. En nou ja, ek hoop dat jy iewers bietjie stil raak en tyd neem en net sê, Here, kom ons vat net weer bietjie die boeke. Here, dankie vir môre, kom ons eie verhoudings na U toe bring. Ons verhouding met U, Here, nie verhouding nie, ons verhoudings met U, spesifiek net met U. En ons wil vanmôre kom sê, dankie, dankie dat U my God is, dat U my verlosser is, dat U my saligmaker is, dat U die een is wat my hart geheilig en gereinig het, en dat U vanmôre die een is wat sê, ek is jou God. Dankie daarvoor. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.